Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 309 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is nou besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 309, hoofstuk nommer 22, die bedevaart, Surah 22, Surah Al-Hajj. Afdeling 7 van hoofstuk nommer 22. Teenstand teen die profeet. Sê, o mensdom, ek is slegs 'n duidelike waarskuwer vir julle. Vir hulle dan wat glo en goed doen, vir hulle is daar vergifnis en 'n eervolle lewensonderhoud. Maar hulle wat probeer om ons tekens kragteloos te maak, hulle is die inwoners van die vlammende vuur. En nog nooit het ons 'n boodskapper of 'n profeet voor u gestuur nie, of wanneer hy sy boodskap aflewer, probeer die duiwel sy verleidinge. Maar Allah maak die inblasinge van die duiwel. Allah maak die inblasinge van die duiwel tot niet. Dan bevestig Allah sy tekens en Allah is alleswetend, allerwys, sodat hy die inblasinge van die duiwel as 'n beproewing kan gebruik vir diegene in wie se harte daar siekte is en wie se harte verhard is. Want voorwaar, die kwaaddoeners is in verre oppositie. En sodat hulle aan wie kennis gegee is, kan weet dat die waarheid van u Heer kom, sodat hulle daarin kan glo en sodat hulle nederig voor hom kan wees. En vir diegene wat glo, is Allah die gids na die regte weg. En die ongelowiges sal nie ophou om daaraan te twyfel nie, totdat die uur hulle onverwags agterhaal, of die straf van 'n rampsalige dag oor hulle kom. Die koninkryk van daardie dag sal Allah se wees. Hy sal oor hulle reg spreek, maar hulle wat glo en goed doen, sal in tuine van saligheid bly. En hulle wat nie glo nie en ons tekens verwerp, vir hulle is daar 'n skandelike straf. 309, 310. Join me in the next episode, which is episode number 310 van die Heilige Quran. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.